Goeiedag ouers en leerders. Ek is meneer Koekemoer, 'n wiskunde-tutor wat leerders help met wiskunde. Ouers en leerders, volg my asseblief op sosiale media, veral op TikTok, Facebook en Instagram, maar my hoofplatform is op YouTube. Op YouTube gaan ek video's plaas oor wiskunde onder die handelsmerk van Wiskunde met meneer Koekemoer. En dan, ek gaan ook in my YouTube video's PDF vorms plaas waar leerders hierdie notas kan gebruik om by hulle huidige notas te voeg en dan hoef hulle nie vir die eksamen op te som nie. Gebruik my notas en dan hulle sal wel presteer. Ouers en leerders, ek wens julle alle sterkte toe met die eksamens en die toetse wat voorlê en volg my asseblief op sosiale media as jy wel sukkel met wiskunde of net 'n ekstra hulpbron nodig het. Sterkte en totsiens. Sien julle op YouTube en op die ander sosiale media platforms. Totsiens!